Wat doe? Ons oefen vir die troue. Hoekom is ons flat 2x2 meter lang? Ons deel 'n enkel bed en 'n badkamer met kille. Wat the? Werner! Whoopie! Werner! Hey, ek is drin. You girls, nimpties from South Africa, ready for initiation. I'm starting to think you don't really want us here, coach. The committee wants you here. I do not. Werner, daar is nog 'n opsie. Van ons begin ons eie Suid-Afrikaanse rugbyspan en wen self daai prys geld. South African rugby players that want to kick some bomby ass. Ons kort net 'n coach. At ons het iemand met jou ervaring nodig om ons nuwe Suid-Afrikaanse span te coach. Welcome to London! Ek is nou volkome volwassen. Tot ek genoeg geld verdien het om my jeugd terug te koop. Ek het al die ideale geleentheid vir om 'n bietjie geld te maak. Wat? Meet your team. Have you ever even played rugby? Of course. Play for the box. The box? No, the blessed box. The rugby club is outside the lorry. So, ons trou is in die span saam. Hulle het potensiaal. Bruno Versace. Klink soos 'n donkie wat vir Black Beauty gespyker het. Ek sien jy speel rugby. Nee. Ek sit deeltyds 'n rugby model. Ek dink rugby is vir Bruno. Waarom jy hier in Engeland? Ek sien hom rugby te speel. So ek dog rugby is net vir Bruno. Ek's bereid om een te wees om die pommies se ding of twee te wys. Plus Katrien praat jy al dit van die vlakse game. Wimpie's getrek met sy rugby. Ek's net die mistress. Ek seker as hy tussen sy rugby jy moet kies, kies hy jou. Ek weet regtig nie hoekom ek jou vir liefdesadvies vra nie. So, wat doen ek? Knock. Knock. Sasa! Hi, Fitzian. In jou kop is het rugby, rugby, rugby. Katrien. Maar in Nigel Stoeier se kop is het Katrien, Katrien, Katrien. Stoei vir Katrien. Denk 'n bietjie daaroor.